Goeiemôre gemeente. Kom, dit het gereën en dit is amper lente. Vrydag is dit lente dag en al die mooie dinge gaan dit goed. Môre. Dan sê goeiemôre ook aan hulle daar by die huis. Dit is 'n wonderlike voorreg om by mekaar te wees. Dis nie pas so spreekend nie. Dit weet ons almal nou al, nee, dit kan van ons weggevat word net. Maar hier is 'n klomp hoogtepunte hier voor sit. Martin en Almarie, hulle dogter het die afgelope week keuring gekry om haar M-studie in sielkunde te doen. Hulle is 6 persone wat gekeer is, daar was so 100 aansoeke aanvanklik en toe is dit verminder na so 40-50 en hulle dogter het haar M-keuring gekry vir sielkunde by hulle. Dan het ek nou hier 'n paar van julle wat ek net nou so half en half moet voor geluk wees. Want hier is ons regtig baie mooi dinge, maar daar sit 'n oupa Jan en 'n ouma Rona en 'n ouma Annetjie en hulle het almal gekom omdat hierdie pragtige kleinkind omdat sy vandag gaan sy sing en dit is ook eenvoudig en uitnodig wat die Here na haar toe gerig het of aan haar gerig het om wel vanoggend hier te kan sing. So geliefdes, ons is baie dankbaar. Ons moet opgewonde wees. Dit wat hier gebeur, wat ook al gebeur, is geïnspireer deur die Gees van die Here en is hy wat vir ons op hierdie pad vat en wat vir ons ook hier in lei. Vir net gou 'n bietjie dink. Ek gaan nou nie aan almal dink nie want as ek so vir julle groet dan besef ek o ja, maar in elk geval ons is baie dankbaar. Ek wil graag die oggend dadelik begin met die twee volgende gebooie. Ons het gesê vir die volgende 5 weke van ons elke Sondag twee gebooie hanteer en dit bespreek of dan dit dan net aan die orde stel. En vanoggend is daar, verlede week was dit, jy mag naas my geen ander gode hê nie. En die een daarna was, jy mag geen afbeelding maak nie, want ek eis onverdeelde trou aan my. En dan ons gesê wat dit alles impliseer en vanoggend die volgende twee gebooie, die tweede een gaan vir jou lekker ongemaklik maak. En die eerste een sê, jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Nou kinders, kom ons sê dit ook net vir mekaar, dit beteken nou nie, dit gaan nie net hier oor vloek nie. Jy weet, ons weet maar sommige mense praat, as hulle praat, dan bid hulle ook sommer. Maar is kort-kort G, is kort-kort H, is kort-kort J, so misbruik hulle die naam van die Here. Nou goed, maar dit beteken ook dat 'n mens nie die naam van God moet geringskat nie. Dit gaan nie net oor sy naam nie. Sy naam verteenwoordig sy hele wese. En jy mag God sy hele wese op geen manier, nie met grappies nie, nie met wat ook al nie, mag jy sy wese aantas nie. So as ek en jy van hom getuig dat dit eg is, dit moet werklik wees omdat hy in ons harte leef en omdat ons regtig waar sy naam daarmee wil verheerlik. Maar daar is 'n volgende gebod en ek het gesê, ek gaan jou dalk nou lekker ongemaklik maak. En die gebod sê, sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Nou luister 'n bietjie, die gebod is nie 'n negatiewe gebod nie. Dis nie van, moenie dit nie, mag jy dat nie eens so neem. Maar is 'n positiewe gebod. Hy sê, sorg dat jy die Sabbatdag, ons vier nie meer die Joodse Sabbatdag nie. Ons het nie meer 673 wette wat ons moet nakom nie. Ons vier ook nie meer die 7de dag nie, want ons vier die 1ste dag. En die rede waarom ons eerste dag vier is natuurlik omdat die Here Jesus op die eerste dag opgestaan het, omdat die Heilige Gees op die eerste dag uitgestort is en omdat die Here Jesus self en sy disippels op die eerste dag, die Sondag, het hulle inderdaad wonderwerke gedoen en baie dinge gedoen wat vir ons in die woord het gesê. Sorg dat jy dan die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Daar iemand sê, ons sê baie maklik dat die skepping van die mens is die hoogtepunt van die skepping. En toe skryf iemand, hy sê, nee, die hoogtepunt van die skepping is die 7de dag. Maar kyk, ons kyk op wat sê die Here. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of jou man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here
dit as gereelde rustdag ingestel en dit afgesonder of dit geheilig. Nou ja, liefdes, julle gaan nou nog ons gou-gou 'n bietjie elbow room toe en ons gaan nou nog gou-gou 'n bietjie checkers toe. Nou, wat maak 'n mens daarmee? Kom ons sê vir mekaar. Kinders, julle moet dit ook weet. 'N mens is, nou gaan ek dit baie hard stel, 'n mens is eintlik maar net dom. As jy nie 'n spesiale dag het waarop jy spesiaal aandag gee aan jou verhouding met God nie. En as julle nou na die Bybelstudie uitsendings op 'n Dinsdag luister, dan sê julle daar sien wat kan 'n mens alles op 'n Sondag doen? En watter wonderlike geleenthede is daar vir gebed, vir skriflesing, vir woordverkondiging, vir die aanbidding, vir lofprysing en so meer. Maar dan ook watter wonderlike geleenthede is daar om so 'n dag uit te reik. Na hulle by wie jy nie kom nie, hulle wat jou nodig het. Ag, dis eintlik 'n wonderlike dag wat ons almal baie hoër moet skat as maar net 'n dag vir slaap en eet en so meer. Geliefdes, die Here seën vir almal van julle. Weet jy, dis so wonder om te weet, jy is elkeen hier, omdat die Here jou hiernatoe geroep het. Dis ook wonder om te weet, dat die Here vir ons allemaal seën vandag, met Kayla Akkerman. Kayla, nadat ek verlede week afgekondig het, dat as jy vir die, as jy wil kom sing, asseblief, bel vir my, skakel vir my, en Kayla het my nakerk, en sy na ma, pa en sissie my voorgekeer, en hier sit sy, sy gaan vandag met twee lofliedere die Here aanbid, en ons kan nie allemaal sing nie, ons kan nie nou sing nie, maar sy gaan dit vir ons voorneem, gaan vir ons voorgaan, en daar sit 'n baie, baie groot vriend van die Here, en ook 'n prachtige kind van die Here Jesus, Arno Ferreira. Karin, waar is jy? Ja, die so. Karin, weet ek het vir die kinders, dan kan jy ekies by Jesus terug. Maar Arno bedien in 'n ander gemeente. Arno, dis vir ons het voorreg, en was al hier, ons met al sakke soute opgeëet, en moeilike dinge beleef, maar ook mooi dinge voor die Here beleef, wonderwerke, wat die mens nie kan beskryf nie. So, hulle twee gaan vir ons in die volgende half uur, gaan hulle vir ons die erediens lei, wat betref die sang en die aanbidding. En julle moet dit geniet. Julle moet dit geniet, geliefdes. Ons gaan met die Here besig wees, en hy gaan met ons besig wees. So, mag die Here dan vir jou ook. Nee, die Here sal vir jou seën. Hy sal vir jou seën met sy vrede. Hy sal vir jou seën met sy liefde. En hy sal ook vir jou seën met sy teenwoordigheid. Seker die grootste seën wat 'n mens kan hê, dat die Here teenwoordig is. Ook daar agter sien ek nou vervan ons weer die wees wat ook hier sit, baie baie welkom, dis heerlik om julle te hê. En vir u by die huis, geliefdes, kom beleef hierdie erediens tot eer van sy naam. Kom, ons vra dan vir om Kornei dat hy vir ons voortgaan met die eerste loflied en ons gaan dit lekker saam met hulle geniet. Kayla, ons is so bly dat jy gehoorsaam was aan die Here en ons weet jy's opgewonde. Jy kan met jou maskertjie nou afhaal oor. Das. Kom ons luister na die volgende. Nie luister nie. Ons leef dit in ons harte saam en ons aanbid tot die Here. There's a rain. You can surround me with a storm. Of deliverance from my enemies to all my
vir die vrug daarvan in elkeen van ons lewe. Amen.
het is lekker om die Here te wees. Anton bel ons so, as een maand en half terug. En hy sê vir my, hoe gaan met jou? Ek sê vir my verder nog wat tyd. Ek sê vir my, Anton, jy het my geestelik geskik. Kan nie met die tel gaan nie, so berg op tyd, maar iets het in kerk gebeur en had geen verkeerde gesindheid in my leven aangekom. Dit is die schuld en soe daarvan. En met die verkeerde gesindheid het ek die deur opgemaak vir een principality wat jou geestelik versmaar. En die groot genade een sonde, een saterdag, want het geroep. Ek praat van een jaar, jaar en half terug, ek sê, Here, as jy my nie gaan red nie, gaan ek jou toe. Want God soek heiligheid by ons. Het is nou net as jy. Geen die man vir die kerkje sit nie. As jy Jesus Christus as verlosser verkondig en leer die Bybel vir ons, is jy gesindheid as wat daar Christus is, moet nie hulle wees. Ek is nie vanmorgen jou voorbeeld. En my Anton is nie jou voorbeeld nie. Jesus is ons voorbeeld. Wat het hy gedoen, dis wat jy moet gaan doen. En omdat die Here nog vanuit die bekering tot bekering gekom het in 1985 my net met muziek gebruik het, het hierdie lied uit my uitgekom. Ek skryf altyd een lied, ek speel op gehoor, kan nie note wees. En maar een van die vrae waarmee God my geconfronteer in die draaipunt geestelik is, glo jy Jesus is wie hy gesê het hy is? Glo jy Jesus is wie hy gesê het hy is? En ek het gedink, dit is een stupid vraag die eerste keer toe ek het gehoor het. Want het is nou makkelijk om ja te sê. Maar as een konsekwensie, as jy ja sê, en as een konsekwensie as jy nie sê, maak jy saak wat jou antwoord gaan wees, dat is een konsekwensie. En as jy sê ja, as jy sê ja, dan beteken dit, jy moet jou knie voor die seën buig. En jy moet sterf van jouself. Dis die konsekwensie. Dan doen jy wat jy sê en sê, en jy red meer nie met hom. En ek het begin om al die rooi letters, al die rooi geskrewe gedeeltes in my Bybel, ek het moes vertaal, dit wat Jesus gesê het, het so in rooi gedruk. En ek het dit begin lees, om te sien, wat het Jesus gesê. Want in Matteus 17, het vader op die berg van verheerliking, soos ons het kyk, het hy gesê, dis my geliefde seun, en weet wel daar, luister, wat hy vir julle sê. Ek is hier vanmorgen, in die hele eerste plek, om te hoor wat gaan Jesus vir my sê, en dan wil ek het hierdie week gaan doen, dis ek om kies. In die tweede plek is ek hier, om saam met julle te wees. Omdat julle die selfe challenges vuis wat ek vuis.
En het is lekker om julle gesigte te sien. En net te weet ons glo, en ons hou allemaal saam vas in Jesus, in hierdie tyd van plaas my sê, ek het hierdie lied geskryf. Wie sal my reg onthou as die lewe my pad wil vee? Wie sal die lig wees vir my volgende drewe? Wie sal my nag gee oor waar sal ek vrede kry? Voete gaan gly,
in 2020. Want hy weet alles. En hy daai tyd ja gesê. En hy is nie God, dat hy sou lieg nie. En hy sou teruggaan op sy woord nie, want hy is nie 'n mens nie. Hy het daar ja gesê vir dit alles wat ek is. En ek lees in Jesaja hoe God hom gestraf het. En Heilige Gees breek dit oop dat God hom met wraak gestraf het van anders. God moes hom dieselfde straf gegee het wat ek verdien. Want anders kan Satan sê, Here, nee. U gee nou vir die sondaar 6 houe, maar u vir Jesus net 4 houe gegee. Het vir Jesus 10 houe gegee, wat tot Satan stil is. Hy moes sy lewe betaal. En daar ben ek terug. En ek besef, dis wat God van my gedoen. Anton, het jy maak op jou? Nou is dit. Te telestai. Verduidelik gou te telestai. Ek dink jy vang my 'n bietjie onkant. Ja, weet. Maar dit beteken dit is volbring. Dit is volbring. Dit is totaal is dit aanklaar. Nee. Ja. Dit is as totaal, nee. Hier wil ek hier rol ek maar uit. Motiveer ons vir die lewe
voor die dood. Arnon, jy is helemaal reg. Toe God met die mense verbond gesluit het, het hy geweet, ek en jy gaan dit nie maak nie. En ons het nie. Maar hy kontrak gesluit, want hy het geweet, hy het sy seun Jesus Christus, as die backup. En sy seun Jesus Christus is dan die een, wat die eise van die verbond nagekom het. Asof ek en jy dit nagekom het. Kom ons maak ons Bybels oop by Johannes 11. Johannes 11 is die verhaal van Lazarus en sy gesprek met Martha en Maria en sy gesprek met hulle inderdaad oor die lewe na die dood. U weet geliefdes, ons is besig met 'n reeks. Verlede week het gegaan oor die sterflikheid van die mens. Vandag gaan dit oor die onsterflikheid van die mens wat God gebruik om ons te motiveer vir die lewe. Ja, Max. 'N Mens kan so maklik dink, alles gaan maar net oor die ondermaans. My suksesse, my rykdom, my ops en my afs, my teleurstellings, my suksesse, my mislukkings, nou. Nee. Daar staan dit. Jy moet die lewe na die dood, die onsterflikheid van die mens, dit motiveer ons vir hierdie lewe. Volgende week gaan dit oor die baie interessante vraag. Wat het van my man geword nadat hy gesterf het? Wat het van my vrou geword? Wat gaan van my word? Wat gebeur in die tussentoestand? Van nou tot by die wederkoms van die Here Jesus, wat gebeur met hulle wat gesterf het? Die week daarna gaan die Here vir ons vat na 'n boodskap oor die lewe in die doderyk. Wat gebeur daar? Wat kan ons daar verwag? Wat kan ons daar beleef? En leef jy die week daarna, gaan die Here vir ons neem na die vraagstuk rondom, is daar kontak tussen lewendes en dooies? Ons het by Johannes 11, en ek gaan vanoggend net een vers lees, en as hy nog nie in jou Bybel onderstreep is, of op jou selfoon gehighlight is nie, dan dink ek is dit 'n goeie geleentheid en 'n goeie tyd om dit wel te doen. Ek gaan net daai een vers lees, vers 25. Toe sê Jesus vir haar, nie 'n goeie profeet, 'n oulike apostel of 'n oulike disipel nie, Jesus persoonlik praat met Maria en hy sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterwe hy of sy ook. En elkeen wat lewe die nou voor die graf en in my glo sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. En die vraag nie net aan Maria of aan Martha nie, nie net aan die Joodse heidenes rondom hulle nie, maar aan jou en aan my, glo jy dit? Glo jy dit? Geliefdes, ek het in my lewe die voorreg gehad om saam met 'n uitreikspan 3 keer België te besoek. Inteendeel, Hemelkruin gemeente is destyds gebruik om daar 'n gemeente in Brakel te vestig. Daai gemeente is al so 13-14 jaar oud. As ek nou praat van 'n gemeente, geliefdes, dan is dit nie soos hier by ons waar daar gou 500 of 700 mense by mekaar is nie. Daar werk hulle op 2 bekeerlinge per jaar. En daarom is België bekend as die slagveld of die begrafplaas van sendelinge. Omdat daar die typiese Europeërs so deur die sekulêre wêreld ingeneem is, dat hulle bewustheid van die transcendente, die goddelike lewe, of die idee van die ewigheid verloor het. Die sekulêre wêreld het hulle ingeslip. En natuurlik is daar ook
nie baie goeie teologie deur die jare beoefen nie. En natuurlik was die Bybel tot sover as 1962 'n verbode boek. Daaroor kan ons nog lekker gesels, ek het mooi stories daar. Maar geliefdes, ons het daai tyd besef dat as jy vir daardie mense gevra het, as die Here jou die geleentheid gee om met daardie mense 'n persoonlike gesprek aan te knoop, dan kom jy gou-gou agter dat hulle geen verwagting het van die lewe na die dood nie. En dan was dit niks vreemd as iemand vir jou sê, when I die, you can bury me in the garden. I will be dead like an animal. Niks verwagting. Maar in Suid-Afrika is dit nogal totaal anders. Want hier het die Here op sy wonderbaarlike manier by ons afhanklikheid geskep van God. Ja, die duivel sê, hulle kan verstaan hoekom ons in Afrika in God glo, want hulle reken ons het hom nodig. Waar het daarmee hulle? Nee wat, kom nie nodig. Alles loop reg. Maar as jy mooi gaan sit en dink aan Afrika, ons is mos baie krities daaroor, maar as jy net dink aan die bewustheid wat die volkere in Suid-Afrika het van die geesteswêreld, van die lewe na die dood, van die voorvadergeeste, dan is daar 'n diep inherente bewustheid by die mens in Afrika van die lewe na die dood. En daarom geliefdes is die boodskap vandag, en jy sal sien waarop fokus dit, die mense onsterflikheid motiveer ons vir die lewe nie na die dood nie. Inderdaad ook. Maar vanoggend, dit motiveer ons vir hierdie lewe. En dit wat daai man hiervan getuig het en van gesing het, is iets om oor te jubel, want hierdie lewe dring ons in God se arms en maak ons bewus van dit kan tog nie hier stop. Daarom het hierdie teks as agtergrond. Wil ek vir julle sê, kyk 'n bietjie na die volgende skyfie. Kom ons praat vir 'n oomblik oor die skepping. En weet jy, dit was vir myself wonderlik om net sommer weer te dink aan wat het by die skepping gebeur. In Genesis 1 vers 27 staan daar, kom laat ons mense maak na ons gelykenis. Die ons is 'n meervoudsvorm, nie vir 'n veelgodendom nie, maar om die majesteit, die grootheid, die heiligheid van God en inderdaad God drie-enig uit te beeld. So geliefdes, daar's 'n besluit geneem, nadat die diere geskape is, plante, alles, is daar dan volgens Genesis 1:27 'n besluit geneem, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, na wat ons verteenwoordigers kan wees. So as jy dit hoor, dan moet jy onmiddellik weet, daar het iets besonders gebeur in die Godheid toe hy besluit het om jou en my te maak. Wat meer is, daar staan in Genesis 2 vers 7 dat die Here sy lewensasem in die mens ingeblaas het. Daardie Hebreëse woord is neshama. Nou geliefdes, ek het net so 'n dik woordeboek wat vir die Grieks en Hebreëus en so meer uitlig. Maar daardie neshama sê vir ons dat dit inderdaad 'n vital breath is. Dis 'n lewensasem. Dit is inderdaad word dit ook vertaal met intellek en met divine motivation of divine inspiration. Dit lees jy nie van die diere nie. Maar jy lees in Genesis 2 vers 7 dat hierdie inblaas van die lewensasem is nie noodwendig gelyk nie. Dis nie gelykstaande aan die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees se vertaling in Hebreëus is
Ruach ha dus. Ruach ha dus. Dis die Heilige Gees. So wat een ek moet beleef is dat as God in die mens sy verteenwoordiger, sy gelykenis iets inblaas, dan is dit groots. Dis lewensgewend. Dit is emosie. Dis emosie, dis intellek. Dit is hierdie neshama, hierdie divine spirit. So geliefdes, ek en jy is nie niks nie. Ons is inderdaad ook nie net mense wat sommer net gebore word en doodgaan nie. En dit sluit aan by verlede week waar die Here in Genesis 2 vers 17 gesê het, ek gee vir jou as mens, nie vir die diereryk nie, maar ek gee vir jou as mens 'n proefgebod. Jy mag van alles in hierdie tuin eet, maar net nie van daai boom nie. Want as jy van daai boom eet, dan sal jy sterf. En in Genesis 3 vers 19 gebeur dit dan dat die mens daardie proefgebod oortree, kinders, en dat die Here dan vir hulle sê, nou gaan jy weer stof word. En in dit sien 'n mens dan dat selfs in die skepping kom dit baie sterk na vore. En in Prediker 12 vers wat ek verlede week ook aangehaal het vers 6 word dit dan ook gesê, die mens bestaan uit twee dele. Die een is 'n liggaam. Dis die stoffelike gedeelte, dis die sterwende gedeelte, dit is die tydelike gedeelte, amper gelykstaande dan sê Prediker 3 aan die diere, maar dan is daar 'n siel, of daar is 'n gees, wat van God afkom, en wat in jou en my leef, en nadat die liggaam doodgegaan het, sê Prediker 12 duidelik, dan gaan daar die siel na God toe, wat dit gegee het. En geliefdes, dit moet jy sien in die konteks van wat hier gebeur het en in die konteks van die onsterflikheid van die mens, dat ek en jy is inderdaad besonderse wesens. Ons is mense met die neshama in ons. Ons het 'n siel, ons het 'n gees, ons het 'n verwagting van 'n ewige lewe wat voor lê. Maar dan in die volgende skyk, wie sal jy sien? Die onsterflikheid van die mens, maar Jesus Christus. Kom ek vertel vir julle. In 2014 staan ons op die berg Karmel. Ons het ook daar gestaan in 2019. Maar in 2014 staan ons op die berg Karmel en as jy oor die Jesreel vlakte kyk, dan is die dorp eintlik nou die groot stad Nazareth daar op 'n koppie gebou. Maar daardie dag is dit 'n reënerige dag. En as dit 'n skoondag is, dan sien jy agter Nazareth, sien jy die berg van verheerliking. 2014, op 'n gegewe moment, breek die son deur die wolke en hy skyn 'n ronde kol op die berg van verheerliking. Daar waar die Here Jesus Christus dooi is ontmoet het, niemand anders as Moses en Elia. Daar waar Arno so pas hier gesê, daar waar die Here vanuit die hemel uit gesê, dit is my geliefde seun, luister na hom. So geliefdes, daar in Markus 9 sal jy dit kry, waar hierdie gebeurtenis is, om vir een van my te sê, die mens se siel, die mens se gees sterf nie. En die Here Jesus self ontmoet dan vir Elia en ontmoet dan ook vir Moses daar op daardie berg. Maar is die ander. Julle weet in Exodus 14 vers 3 het God homself aan Moses kom bekend maak met 'n naam. Toe Moses vir hom vra, Here, U stuur my nou, wie moet ek nou sê, hoe U sending my? En God answered and said, tell them, I am what I am, is sending you. In Hebreeus, Haya, Hashem, Haya, 'n unieke naam, wat in Afrikaans beteken, ek is wat ek is.
Want hoe sou God homself bekend kon stel aan Moses, of aan sy volk, as hy nie kon sê, ek is die een wat altyd was, wat is en wat weer sal kom nie. Ek is 'n wese wat nie aan tyd onderwerp is nie. Dis ek wat jou stuur. Maar luister. In Johannes 8 vers 24 en in vers 28 gebruik die Here Jesus dieselfde term. Maar in Grieks. Ekko, eimi. Ekko, eimi. Kan jy die verband sien? Dat Jesus Christus vir ons wil sê dat hy saam met sy Vader die ewige wese is. Kan jy verstaan dat ek en jy deel in daardie wese, deel in iets van God as ons sy verteenwoordigers is, as ons sy gelykenis is, as ons is wat hy ons gemaak het. Ego, eimi. Ego, eimi. So geliefdes, in die Here Jesus Christus, kom ons dan duidelik agter in Johannes 14 van vers 1 tot 4, sê hy daar die baie bekende woorde wat hy sê, ek gaan om vir julle plek gereed te maak, en as dit, en dan, en ek sal terugkom, en dan sal ek julle kom haal, sodat julle kan wees waar ek is. Dis nie sop stories nie, it's not a pie in the sky. Dis wat jou en my Here Jesus en ons verlosser vir ons beloof het en vir ons gesê het. En as iemand ooit vir jou sou vra en vir my sou vra, hoe weet jy daar is 'n lewe na die dood? Ag geliefdes, sê dit met 'n glimlag. Ons het 'n waarborg in sy naam, is Jesus Christus. Hy is die waarborg. Hy is die een wat deur die dood is, wat opgestaan het en wat weer na dag opgevaar het na die hemel toe en hy het beloftes gemaak. Hy is verseker ons waarborg tot die ewige lewe. Daarom geliefdes moet jy en ek weet dat die skepping vertel vir ons daar is 'n lewe hierna. Deur Jesus Christus se hele lewe vertel vir ons en inteendeel die rede waarom hy kom sterf het, kom ly het en noem dit alles op. Weet jy wat die rede? Die rede is om jou en my van die dood te red. Van die ewige dood te red en om vir ons inderdaad hierdie lewe by Christus te kan gee, soos wat Paulus dit dan gesê het, vir my is die lewe in die Christus en die sterwe is 'n wins, maar ek begeer om by die Here te wees. U wonder baie keer, waar is my man? Waar is my kind? Dwaal hulle hier rond? Waar is hulle? Nee, as hulle hier rond dwaal, is hulle in die hel. Want dit sal net trane wees en verdriet en gemors, 'n magteloosheid. Sien al die moeilike drake kan niks aan doen nie. Nee, die Here trek hulle en hy versamel hulle by hom. Ek gaan dit nou verder demonstreer. Maar kyk op hierdie volgende punt. Die onsterflikheid van die mens, kom ons fokus 'n bietjie op verantwoordelikheid. In die jaar 342 tot 270 was daar 'n beweging met die naam die Epikureërs. Paulus haal hulle aan in 1 Korintiërs 14. Kom ons leef. Kom ons drink. Want môre is ons dood. Dis die Epikureërs se lesse. Laat vaar, Marie. Dan sê Paulus, jy moet oppas. Hy sê, slegte geselskap bederf goeie seeres. En hy sê dit vir almal van ons, en hy sê dit ook vir ons kinders, ons jong mense. Jy moet oppas vir dit wat hier inkom. Daar die kuierplekke, by verkeerde vriende, saam met verkeerde maats, dit wat hier inkom, beïnvloed dit wat hier binne is. Slegte geselskap beïnvloed goeie seeres. Want hierdie slegte geselskap kan jou motiveer om juist onverantwoordelik te leef. En dis waar jy en ek is. As ons gaan oor die motivering vir die lewe voor die dood, dan moet jy en ek en ons kinders moet saam op 'n tafel gaan sit. Ons moet op ons knieë voor die Here gaan staan en sê, Here, wat sê U vir my? Want geliefdes, ek sê dit vandag vir u, volgens die skrif is daar 'n direkte verband tussen jou lewe nou en jou lewe hierna. Jy kan hier op aarde gelewe soos jy wil nie.
Jy kan nie maak soos wat jy wil en die Here maar ignoreer en hoop jy kry so 5 minute voor jou dood 'n geleentheid nie. Daar's 'n verband tussen die lewe op aarde en die lewe jou eie lewe na die dood. En dit kan jy gaan lees in Openbaring 21 vers 6 tot 8. Staan daar geskryf en ek lees dit vir jou. Staan daar onder andere geskryf en ek wil dit hier lees. Gaan 'n bietjie sit maar want ek kry daai papiere is al dik. Openbaring 21 vers 6 tot 8. Hy sê dit het klaar gebeur. Ek is die Alfa en die Omega. Die begin en die einde. Aan elkeen wat dors het, sal ek te drinke gee uit die fontein met die water van die lewe verniet. Elkeen wat oorwinning behaal, sal dit alles kry. En ek sal sy God wees en hy sal my kind wees. Hy sal my seun wees, hy sal my dogter wees. Maar luister. Maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandiges, moordenaars en onsedelikes, bedrieërs en afgodsdienaars en al die leenaars, hulle lot is in die poel wat met vuur en swaar brand, dis die tweede dood. So geliefdes, die lewe na die dood is 'n feit. As jy vir die Here Jesus Christus kies, jy het dan vir jou wonderlike lewe voor saam met die Here in die ewigheid. Maar moenie wag om teen hom te kies nie. Weet jy wat? Ek het dit al vir u vertel jare gelede, maar daai teks het ek eendag gesien. Hoe dat 'n bose gees in 'n soldaat op daai teks reageer. Dat jy nie kan glo nie. Omdat hy geweet het, nie die troep nie. Omdat daai bose gees geweet het. Dit is waar. So u en ek liefdes, ons het nie noodwendig baie tyd. En ek praat nie net van COVID. Daar's 'n tyd vir verlossing sê Prediker 3. En daar's 'n tyd vir verlore gaan. Keuse is my eie. Daarom die feit dat u en ek nie gaan klaar lewe by die graf op hierdie aarde nie. Die feit dat daar 'n ewige lewe is, 'n onsterflikheid is. Roep vir my en vir jou op om te sê: kies en kies reg. Dit bring ons by die laaste punt. Die onsterflikheid van die mens, kom ons praat net so oor twee gelykenisse en verhale. Ek dink een van die verhale wat ons almal bybly is juist die prentjie wat jy daar sien. Die rekman, daar in die vlamme, en Lazarus. Dit was net na beide van hulle se dood. Dis hoekom die rykman vra, Abraham, asseblief, stuur net iemand af aarde toe om my broers te gaan waarsku. En dan antwoord Abraham hom met 'n skitterende wysheid as hy vir hom sê, Aykonne, hulle het 'n gelyke kans in Afrikaans. Hulle het 'n Bybel en hulle het dominees. Hulle het 'n Bybel, hulle het pastore. Hulle het 'n Bybel en hulle het priesters. Hulle het 'n Bybel en hulle het profete. Hulle het 'n gelyke kans. Daarom moet een van ons dit gering ag en dink daar gaan nog 'n tweede kans wees. So die lewe voor die graf bepaal jou lewe na die graf. En behalwe die gelykenis is daar mos hierdie pragtige verhaal van drie kruise waarvan die een in die regterhand van die Here Jesus hom erken as die onskuldige en wat vir hom vra, dink asseblief aan my as jy vandag in jou koninkryk kom. En die Here Jesus wat hom reageer en wat hom sê, Boeta, jy sal vandag saam met my in die paradys wees. So geliefdes, hierdie boek is vol van verlossingsverhale. Jesus Christus is die God van die lewendes. Hy is die God van die Elias, die Moses. Hy is die God van die Henogs, wat op vreemde maniere ook gesterf het.
Hy is die God van jou oupa, die God van jou pa, die God van jou ma, al is hulle lankal dood. Hy is die God van jou man, hy is die God van jou vrou, hy is die God van jou kind, die God van die lewendes. Sorg dan dat die onsterflikheid van die mens ons motiveer vir die lewe voor die dood. Kom ons bid saam. Here, U weet dat vir baie jare pla iets ons almal. En dit is sê nou maar net die wederkoms van plaas en die mense aan die bokkekant, ons vriende, daar ons kinders, daar my lewensmaat, vloek en skel op ons, omdat ons aan die skapekant, die geredde kant staan. En hulle verwyd ons en sê, hoekom het jy nooit vir my gesê nie? En dan weet ons Here, baie van ons, ekself, sal ons koppe in skaamte laat sak en sê, ek het gedink jy weet. Baie mense Here wil hemel toe gaan, maar in 2 Korintiërs 5 sê, as die tempeling afgebreek word, gaan ons in die ewige woning, maar baie van ons wil nie sterf nie, ons wil sommer in die hemelse woord die aardse aantrek, en Here, ons gaan dalk in die hemel kom met verkeerde verwagtings. Ons gaan dalk hemel toe wil gaan, om ons familie te gaan sien, en baie van hulle nie daar sal kry. Here, daarom vra ons vandag, dat hierdie mense en ek self, allemaal van ons, dat ons ons kostbare posisie in God, in Christus, in die Heilige Gees sal beleef, dat ons sal verstaan wat is die Neshama, dat ons ook sal verstaan wat die Ruach is, dat ons sal verstaan dat het die lewensasem is, goddelike inspirasie is, dat het intellek is, dat het emosie is, wat ons totaal onderskei van die dier, maar Here, dat ons ook sal weet, U is die Haya Asheraya, en ons Here, deel in U wese, en die Here Jesus het gekom en gesê, ek wil uit nie, ek is wat ek is, so dat ons kan wees, wat U wil hê ons moet wees. Daarom dank die Here, dat U ons op 'n wonderbaarlike manier geskep het, dank U dat U vir ons op 'n wonderbaarlike manier deur Jesus Christus herskep het, dank U, wonderlike Here, dat U ook vir ons inderdaad bring by hierdie verhale en by hierdie gelykenisse, maar dat U ons ook bring by ons eie verantwoordelikheid, en ons bid dat nie een persoon U Gees sal teestaan, ook in hierdie diens, of in die uitsending, of waar ook al nie, maar dat ons sal opstel en sal sê, Here, hier is ek, Here, neem my lewe, ek weet soos wat Arno gesê, Here, ek voldoen nie, Here, ek stel nie teleur, Here, ek kan nie in verbond nakom nie, maar Jesus Christus het, hy het getetelestai, hy het alles gedoen, wat gedoen moes word. Here, moet nie dat hierdie woord by ons verbygaan, en ons vra dit, terwille van elke sondaarse redding, ons bid het van elke, terwille van elke kindse volharding in die geloof, en ons bid het tot die uitbreiding van die kerk en die koninkryk en tot die eer van U naam. Amen. Om dit te lees daar. As jy nie seker is, as jy nie seker is van jou salig,
Dis twee predikante. En hulle brand om vir jou beker koffie te gee. En saam met jou te bid. Dat jy daai sekerheid sal hê. Dan gamble with it. Is nie moeite werd om daarna toe te gaan. Moenie rasioneel oor dit speel. Dit is nie die moeite werd om daarna toe te gaan. My bekering is soos 'n baken oomblik vir my. En elke keer is as die vyand my wil uit twyfel. Dan sê ek vir hom, onthou jy daar kos hy se gang in Grootfontein. Daarom is Jenny en Lillis. Was die plastic. Daar ook die vermoeding naar die Heer toe gelei, omdat ek te rol was. Ek het naar die deur toe gestap, ek het so aan die deur gevat. Die hand op my bekeer, ek sal het my vergeet. Toe draai ek om, en ek sê vir my Hans, as ek nou doodgaan, weet ek, ek gaan jou hande. Maar jy gaan vir God sê, kom jy nie my wil gehelp om by my te kom. Want hy het vir my gesê, Arno, as een koste wat jy moet bereken. As een koste wat jy moet bereken op die besluit. Jy kan nie net vandag het Christen wees en morgen nie. Een van die grootste probleme in die wereld vandag is voorbeeld, as nie voorbeeld nie. Die wereld soek ons voorbeeld, en jy gaan het net wees, as jy sterf in jouself. As jy sterf in jouself, en die Godse Heilige Gees krag, disipel leef in Woordlings, disipel leef in Bloemfontein. Ek wil so ver gaan en sê,
dat as jy dit hardop moet doen, doen dit hardop, want jy doen dit namens 'n klomp van ons. As geleentheid vir gebed, stil of hardop. Here, U weet. Jy sal my ooit weer waardig ag om te bedien nie. Dit is so special, Here. Vader, Jesus Christus, Heilige Gees, dankie dat U vir ons op 'n besonderse manier geskep het. U het van ons 'n verwagting. Here Jesus, dankie dat U en die Vader een is. En dat U en die Vader as een U self openbaar as die tydlose ewige wese. Aja, Asher, Aja. Dankie dat U en die drie-eenheid vir ons verhale en gelykenisse in die woord wat opteken het. Dankie dat U ons vanoggend laat besef, ons het 'n verantwoordelikheid. Daar is 'n regterstoel. Ons kan nie soos die Epikureërs maak soos ons wil en leef asof daar nie 'n lewe na die dood is nie. Nou, Here, weet ons, U het dit met ons gedeel tot verlossing. U het gesê, wie in my glo, sal lewe, al het ons hy of sy ook gesterf. En wie lewe, sal tot in alle ewigheid nooit sterwe nie. Daarom, Here, dink ons terug aan ons geliefde gemeentelede wat ook in hierdie tye oorleef is. Mense met 'n getuienis, mense wat gereed was om te sterf, wat nie lus was, nie gevra daarvoor, maar wat gereed was. En so bid ons ook, Here, dat elkeen van ons deur die bloed van die Here Jesus so geseënd sal wees, dat ons gereed sal wees vir die lewe en ook gereed sal wees vir die sterwe. Die onsterflikheid van die mens motiveer ons vir die lewe voor die graf. Dankie daarvoor. Aan U al die eer. Thank you.